Goeiedag vrienden, dit is so groot voorreg om vanoggend gedagtes met u te kan wissel. Ons thema vir die afgelope paar weke was Handelinge gewees, die begin die vestiging van die vroeg-christelike kerk. En wat ongelooflike reis was het nie gewees om te kan sien hoe Jesus se hemelvaart en wat daarop gevolg het, die wonders wat nog steeds plaasgevind het, die genesings wat plaasgevind het, en dan ook een nieuwe dimensie, hoe die Heilige Gees op alle mensen uitgestort is, en hoe die vlam van die verkondiging die hele bekende wereld ingegaan het. En ter die tijd wat ons vandaag in Handelinge 27 stilstaan, het die evangelie van Jerusalem af in Samaria en op Tyrus, Sidon, met die kus op Antiochië, ook dan in Asië wat de vandag Turkye genoemd wordt, Griekenland en Italië is die evangelie verkondig. En Paulus het een groot rol gespeeld om die evangelie te verkondigen. Maar hier is Paulus op pad Rome toe. Hij is een gevangene. Hij was voor 2 jaar gevangene in Caesarea. En na al die rechtsprocesse deurloop is al besluit dat hij moet Rome toe gaan. Hij het hem op die keizer beroep en die keizer moet hij gaan zien. So, hij is daar op een skip geplaatst en ons is de dink vandag skeepvaart, standaarde, wat ze technologische hulpmiddels het. Hulle het bijvoorbeeld van navigatie naar die sterren gehad en die son om sy bewegings en dit is hoe hulle genavigeer het. So as het bewolk was, was het een groot probleem. In die wintertye kon hulle nie eindelijk vreselijk landelsroutes varen nie. So, waar ons hier staan in 58 na Christus, waar Paulus op die skip gesit word, saam met die Romeinse officier Julius, wat hy moet bewaak tot hy in Rome aankom met sy lewe. So dit was belangrijk om dit ook in gedachte te hou. Is hy gereed om die toch aan te pak? Maar voor ons verder gaan, kom ons by die hoofde en ons bid saam. Vader, wat so groot voorreg is dit om naar die levens van die dienaars te kan kyk en lesse daaruit te leer. Die verhale wat opgeteken is vanouds, dat ons dit vandag ook nog steeds daaruit kan put. Die groot genade, die groot liefde, sien ons nou in hierdie gesprek, in Jesus naam. Amen. So die Paulus is op die skip gesit en 1 dag later is hulle by Sidon. En een interessante verhouding tussen Julius, die Romeinse officier, en Paulus kom naar voren. Die tekst sê dat Julius was tegemoetkomend teenoor Paulus, en hy het hom die vryheid gegee om sy vriende te gaan opsoek. En dit was sekerlik gelowig is, want ons weet, hy het in Sidon het hy ook gewerk. En hy het by hulle voorraad gekry, hulpmiddels gekry vir die tog op die see, en dan ook miskien in Rome, en so het hulle hom ondersteun. Maar interessante verhouding wat tussen Julius en Paulus na vore kom. So is hulle dan daar weg op pad na Myra toe, daar in die suidkus van Asië. En die wind het reeds begin plaat. Het was September maand, die winter was al op pad. En hulle moes een bykie van een ompad vat, net om die wind een bykie vry te spring. En dit was al reeds, miskien een van die waarschuwingstekens, dat daar al drama gaan kom. By Myra aangekom het hulle op een graanskip gesit. Dit was basis een skip wat graanvoorraad van die noordkus van Afrika, van die Egypte kant af, na Italië toe vervoer het. En daar was, dit was een groot skip, 267 mense sê die tekst ons is op die skip gewees. So daar was passagiers, daar was matroose, daar was die kaptein, die eienaar, en dan ook die Romeinse soldaten en nog een paar gevangenes, wat ook op die skip was. En so is hulle weg by Myra en hulle is op pad nou, in een westelike richting om Rome's richting toe te vaar. Maar die tekst sê vir ons dat het geweldig probleme gehad het met die wind. Hulle het stadig gevord en toe hulle by Knidius voorbijgevaar het, was die wind so hewig geweest dat hulle so ver suid gedryf is om die eiland Kreta. En eers aan die onderkant by een hawe met die naam Mooi Havens het hulle vastgemeer en daar skuiling gesoek. En daar sê die tekst vir ons dat hulle baie tyd verloor het. So daar die venster wat hulle gehad het om in Rome uit te kom, met al kleiner en kleiner begin skuif. En dit was bykans onmoontlik om nog voor die winter daar uit te kom.
Maar hier bij Mooie Havens moes hulle 'n besluit neem. Of hulle hier gaan oorwinter bij Mooie Havens, en blijkbaar was die geriewe niet zo goed nie, en of hulle dalk 'n beter hawekie net 'n eentjie verder gaan soek. En ons leef daarvan in vers 10. So hier bij Mooie Havens moes hulle 'n besluit neem. So die passagiers aan die skip wou miskien nie die geriewe bij Mooie Havens, was miskien bietjie basies geweest, en hulle het gedink, kom ons gaan na 'n beter bestemming, miskien net 'n eentjie verder bij Phoenix, sal beter geriewe. En so die besluit moes geneem geword het. Paulus staan op en hy waarskie vir Julius, en hy waarskie die mense op aan boord. Dit is nie 'n goeie idee nie. Dit is te laat in die seisoen. Kom ons bly liewer hierso. Maar wat is die besluit? Ons leef daar van vers 11. 'n Romeinse offisier het echter meer waarde geheg aan die mening van die kaptein en die eienaar van die skip as aan wat Paulus gesê het. Die hawe was nie geskik om daar te oorwinter nie, en die meeste wou liever daarvandaan wegvaar en probeer om Phoenix te bereik. Phoenix was die hawe van Kreta, wat suidwes en noordwes toe oop see toe lê. Daar sou hulle kon oorwinter. So die besluit is geneem. Paulus gesê het, hy was maar net 'n gevangene gewees, alhoewel hy baie skeepswaart ervaring gehad het, maar die besluit is geneem, en so begin hulle vaar in die richting van Phoenix, wat nie ver was, kus af nie, maar die tekst sê vir ons, dit was nie lang nie, of hierdie verwoestende noordweste stormwind, die vader van alle stormwinde, soos hy genoem is, tref hulle, en drijf hulle in die see in, in die suidwaarts, weg van die land af, en dit was, hulle sê hulle het geweldige lei op die skip, terwyl hierdie storm hulle beet gekry het. En na eentjie verder het hulle by 'n plekkie gekom waar hulle die skip probeer versterk het, hulle tou om die skip vastgebind, om hom 'n bietjie te versterk, miskien was die skip al lendelam gewees, en daar het hulle ook die klein bootjie wat achteraan die groot boot, soos 'n reddingsbootjie was, hulle het hom opgetel en op die skip gesit, en hulle die groot seil het opgevou en besluit, hulle moet nou maar net probeer oorleef. En so het hulle op die see rondgedobber met die geweldige stormwind. Dit sê op die eerste dag het hulle van die vrag begin oorboord gooi. Op die tweede dag het hulle die skeepstoerusting begin oorboord gooi. En so het aangegaan. En toe die dinge op hulle slegte was, sê die tekst vir ons in vers 20, uiteindelik het ons alle hoop laat vaar om gered te word. Die woorde is nie meer alle hoop laat vaar om in Phoenix te kom, alle hoop laat vaar om in Rome uit te kom, dit is alle hoop om gered te word. So dit is skielik 'n lewensstryd gewees. En in hierdie stryd, hier staan Paulus op, en hy begin praat. Kom ons lees wat hy te sê het in daardie absolute stormagtige omstandighede, vers 21 van Handelinge 27. Nadat hulle lang tyd nie meer geëet het nie, het Paulus tussen hulle gaan staan en gesê, manne, julle moes na my geluister het en nie van Kreta af weggevaar het nie. Dan sou ons hierdie ramp en skade vrygespring het. Maar selfs in hierdie omstandighede vra ek julle, hou moed, niemand van julle sal sy lewe verloor nie, net die skip sal vergaan. Verlede nag het daar 'n engel aan my verskyn van die God aan wie ek behoort en wie ek dien. Die engel het vir my gesê, moenie bang wees nie, Paulus, jy moet nog voor die keizer verskyn. En terwille van jou, spaar God in sy goedheid die lewe van almal wat hier saam met jou op die skip is. Daarom, hou moed. Ek vertrou op God, dat alles net so sal gebeur, soos hy vir my gesê het. Dit is so bestem, dat ons ergens op 'n eiland moet strand. So in hierdie stormagtige omstandighede staan Paulus op, en hy kan vir hulle goeie nuus bring, dat hulle gespaar gaan word. Dis onlangs al die natuurtekens wat so teen hulle is. Wat te verder gebeur is, dat hulle vir 14 dae op hierdie see deur die storm geteister word. En dit moes geweldige eise aan almal gestel het vir oorlewing, en ook om te dink, gaan ons ergens aan land kom. Maar op die 14de dag, teen middernag, sê die tekst, het hulle die geluid van branders gehoor. Dit beteken dat hulle naby land was. En teen middernag kan mense nie besluit, waar gaan jy teen die land uitvaar nie.
kan nie sien waar die rotse is nie. En hulle het dadelijk vier ankers in die see laat aan die achterkant ingegooi en die skip tot stilstand gebring. Die matrose het hierdie situasie so gekyk en gesê, dis nou die tyd om te vlug. En die klein bootjie begin afsak en probeer wegkom, maar Paulus het gesien en vir Julius gesê, asseblief, hierdie mense moet op die skip bly, anders kan niemand gered word nie. En Julius het die opdrag gegee om daar die touwe van die klein bootjie af te kap, laat die matrose op die skip bly, dat hulle kan help. Toe het begin lig word die volgende oggend, sê die tekst, dat Paulus weer eens opgestaan het. En hier dink hy aan die menslikheid, aan hulle wat vir 14 dae nie geëet het nie. Hulle moet nou op een eiland gaan, hulle weet nie of daar kos is nie. En hy sê vir hulle, skep moet, eet. En hy breek, en hy dank die Here vir die voedsel, en allemaal neem, en hulle skep moet, en hulle eet. En die tekst sê, toe hulle genoeg geëet het, het hulle weer moed gekry, en hoop gekry. Toe die dag breek, toe sien hulle, dat daar is een klein strandjie, waarop hulle kan uitseil. So die plan is toe gemaak, die voorseil is gelig, klein seilkie wat nog op die skip was, die ankertouwe is afgekap, en hulle het gevaar na hierdie klein strandjie toe, om daar uit te kom. Maar helaas, die skip het op die sand geloop, sandbank, voordat hy naby die strand was, en vastgesteek, en die golwe die achterkant van die skip begin uit mekaar uitslaan. En dit was 'n desperate situasie, en die soldate, die tekst sê vir ons, die soldate het gedink, maar miskien gaan hierdie gevangenes nou uitswem, en dan gaan hulle wegkom, en anders hulle lewens op gevaar, en hulle was gereed om hulle om die lewe te bring, en Paulus ook. Maar Julius stop hulle, en die tekst sê vir ons, omdat hy vir Paulus wou red, word hulle allemaal sy levens gespaar op daardie oomblik. Hy neem verder beheer, Julius neem verder beheer, en hy gee die wat opdrag wat kan swem, om in die water te spring, en te probeer swem tot by die strand, en hy sê ook die wat nie kan swem, hy hou een bietjie terug, en dan klou jylle maar aan drijfhout vast, en van die skip wat opbreek, en ander vrag, en probeer jylle ook daar kom. En so, en op hierdie manier, vers 44, het almal veilig aan land gekom. Is dit nie 'n ongelooflike verhaal nie? 'N verhaal van storms en ook 'n verhaal van uitkoms. Ons het allemaal storms in ons levens. En vir die mense op daardie skip het hierdie storm eintlik gewys wie hulle regtig is, ne? En miskien wys die storms in ons lewe ook vir ons wie ons regtig is. As u dalk op daardie strandjie kon gaan sit het, en gesien het hoe hierdie drenkelinge inkom, ingeswem kom, ingevasklou aan hout, wat sou deur die gedagtes gaan, met wie sou u kon identifiseer? Miskien sou die matrose vooraan gewees het om uit te kom. Hulle was allermins vertroud met die see. Maar hulle het hulle self gewys, dat hulle min of meer vir hulle self omgee. Dan was daar die passasiers, die groot gros mense wat net as toeskouers op die skip was. Baie keer is ons ook toeskouers van dinge om ons, en ons raak nooit regtig betrokke nie. Dan was daar die kaptein, die ergste ding wat met die kaptein kan gebeur, is dat sy skip vergaan, en hy moes baie teleergesteld gewees het, maar ook dat hy sy lewe bou het, moes hy dankbaar gewees het. Dan was daar die Romeinse soldate, en hulle gevangenes, miskien was daar die gevangenes, die blyste van allemaal gewees, want hulle het so amper dit nie oorleef nie, om hulle te sien uitstap, tweede kans, om 'n verhoor te kry, en nie daar op die boot, hulle einde tegemoet te gaan nie. En dan was daar Julius, wat goeie besluite geneem het, maar hy het ook wankelende besluite geneem. En ons doen het ook baie keer in ons levens. En die eienaar van die skip, daar lees hy sy fortuin, hy het alles verloor. En dit moes ook traumaties gewees om dit te sien, maar hy het sy lewe bou. En so van eienaars gepraat, Paulus, kom daar uit, saam met Lukas, na Aristarchos. En hulle, Paulus wat gesê het, ek is die eiendom van God, en ek dien om.
En hier is een verteenwoordiger van die eienaar van die hemel en aarde, wat alles geskep het, en wat ook die eienaar van lewe is, wat allemaal gespaar het. Paulus, die feit dat hy hom oorgegee het om dienaar van die Here te wees en homself die eiendom van God genoem het, was bezig om sy lewenstaak uit te voer. En daarin was God sy beskerming. En God het gekies om allemaal onder daardie doel wat hy bezig was om uit te voer, om hulle te beskerm en hulle te red. My gebed vir u is, en vir myself is dat ons ook soos Paulus een leven sal lei wat doelgerig is, en dat ons bezig sal wees om Godse doel in ons levens tot uitvoer te bring, zodat ons ook daar die seën op mense om ons kan hê. Amen. Kom ons bid saam. Vader, U is so goed vir ons. Dankie dat U vir die mens lief is. Dankie dat U vir allemaal op daardie skip lief is. En dat U hulle gespaar het. En dankie, Here, dat ons kan opkyk na mense soos Paulus wat hulle lewensdoel tot uitvoer gebring het in onderdanigheid aan U en om U as ons eienaar uit te roep, U wat ons gemaak het en U wat ons bewaar. Ons vra dat U ons sal sterk in ons lewe, in ons dagelikse lewe en in ons volg van U in die voetspore, sodat ons ook daardie seën kan wees van almal om ons met wie ons in aanraking kom, omdat ons U eiendom is. Dankie Here daarvoor. Amen. Vrienden, net een paar afkondigings voor ons tot ziens sê. Soos gewoonlik is het ook vir ons een geleentheid om ons dankoffers aan te dink en ons bydra wat ons op vele maniere kan doen. So net herinnering daaraan en dan ons 14 dae veldtog wat volgende week afskop. Dit is baie werk wat reeds al aangegaan het. Al ons predikante is betrokke daarby en dit gaan 'n geheuglike veldtog wees waar ons opnuut oop hande, wat ons tema is, van verskeie oogpunte af gaan bekyk en so ook wil ons die vraag om die vriende en die groeigroepe betrokke te raak en hierdie veld toch saam met ons te deurloop. Ontvang nou die seën van die Here. Mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met u wees. Amen.